Hallo, my naam is Lucy en ek het so rukkie terug 'n ongelooflike program geskryf en begin by besighede om hulle te help met die mense wat vir hulle werk. Die program se naam is Lucy's Dynamic Drive. Meer daarvan kan jy kry op ons webwerf. Maar waaroor ek nou met jou wil praat, is ons Student Development program. Die resultate wat ek by die besighede kry met die mense wat vir hulle werk, is so ongelooflik dat dit my gedryf het nou na my Student Development program toe wat ek graag by die hoërskole wil begin. Dit is 'n ongelooflike program wat ek nie kan wag om te begin by jou skool nie. Dit is nie nog 'n motiveringspraatjie nie. Ek gaan beslis nie my lewensverhaal vir die kinders kom vertel en hopelik inspireer dit hulle en hopelik slaan hulle 'n nuwe blaadjie om nie. Glad nie. Dit is 'n studenteontwikkelingsprogram wat ek ontwerp en geskryf het wat 'n volhoubare impak gaan hou op die kinders en nie later sal afskaal soos 'n motiveringspraatjie nie. Hierdie is 'n paar punte waaraan my program fokus. Die bevordering van studente motivering en betrokkenheid, die versterking van leiereienskappe en proaktiewe doelgerigtheid. Daar is net te veel studente wat nie weet waar om te begin nie en wat nie weet wat die toekoms vir hulle inhou nie. Ja, daar is great programme wat jong entrepreneurs kom uitsoek by die skole om hulle verder te bevorder. Maar hoe kry jy die kinders in daai mindset om te wil 'n entrepreneur wees, om self die geleenthede raak te sien en om te weet dan waar om te begin? Stuur vir ons 'n e-pos of bel een van my konsultante of bel myself en ons reël dit nou. Ons stuur vir jou 'n proposal wat vir jou meer vertel van hierdie program. Dit is net 2 ure lank by die skool en dit kos die studente net R70 elk. Dit wat die studente gaan kry om huise te vat, om hulle verder te bevorder, is baie meer werd as dit. So my program bou daardie grondslagfase, die fondasie waarop jy entrepreneurskap begin. So as hierdie klink vir jou soos 'n program wat jy baie graag wil blootstel aan jou studente, kontak ons en ons reël dit. Ek sien uit daarna om saam met jou te werk om selfversekerde, toekomsgerede en gemotiveerde studente te vorm.